dit en dat, episode 80. Die nommers klim. En in hierdie ene van vanaand, soos ek al verduidelik het in my Engelse dis en dat, ek verander 'n bietjie die formaat, ek gaan nou nie meer foto's en skyfies wys in die begin nie. Ek is besig om te werk aan iets anders waar ek daai goed in afsonderlike programmetjies sal doen. En ek wil nou vanaand in hierdie ene wegspring met twee goed wat my regtig vandag baie moedig gemaak. Die eerste ding het ek daardie video gesien wat rondgewys word van daai katater wat die kruis en die Bybels brand. En saam met dit het die persoon wat die goed op vir my gewys het hy 'n voice ding gesit van 'n ou wat 'n vreeslike predikasie daaroor gehad het. En wat my regtig omkrap, is hier's 'n klomp mense in Suid-Afrika en die Afrikaner gemeenskap spesifiek, wat regtig daaraan oorboord gaan om die mense, ek weet nie of dit opsweep is, maar dit is nie opsweep nie, hulle vervul die mense met angs. My vraag is, wat wil daai ou hê, wat moet ons doen? Hy nou daar hoogdaverend verduidelik van alles wat nou verkeerd kan gaan, en wat hulle nou beplan en van hierdie verhelse swart gevaar, en ek weet nou nie wat alles nie, ek wil nie die details daaroor bespreek nie, maar my vraag is direk, wat verwag hy moet ek nou doen? Moet ek nou hier opstaan van my tafel af, my geweer vat en die strate hier invaar, die pad hier vat met my kar en elke swart mens wat ek sien doodskiet? Is dit wat hy wil hê wat ek moet doen? Want dit is wat hy op sin speel, dat ons uitgewis gaan word. Die tweede ding is, daai incident, daar's 'n, het jy gesien hoe min, as jy daai video gesien het, daar's nie baie mense daar nie. Dis 'n klein groepie, mal goed. En deur die ding so rond te stuur, met hierdie verdoemende boodskap daarmee gepaard gaan, al wat hy ou doen is, hy gee daai malzot ligtyd. Feit van die saak bly, en ek het dit ook gesê, in die wit gemeenskap is daar mense wat kinders organe eet en sulke goed. Mal goed. Kyk daai bitch aan Kreersdorp wat het sy aangevang. En daai soort van ding kom oral voor. Daai zot wat daar staan en daai Bybels brand en daai kruis. Hy is 'n klein niks seggende dingetjie van ergens af nie, maar hierdie ou maak asof daai tokkelossie dokter mag gaan kry oor die hele swart bevolking. Nou ek ken swart mense wat daai tokkelossie dokter in die vuur sal gedruk het net daar. So, ek wil nie weet nie. Moenie, hier is soveel doemprofete, wat in hoogdaverende skriftuurlik gefundeerde preke lostrek en almal vertel van die verdoemenis wat op ons lê en wag en hoe ons uitgeroei en uitgewis gaan word en die donder weet wat alles. My genade. Hulle dryf hierdie vreespsigose, maar hulle het nie 'n antwoord nie. Hulle los die antwoord altyd in die lug met die woorde, wees paraat. Ook, almal van ons weet om paraat te wees. Die tweede ding is, ek het vanaand weer geluister na 'n video ding wat gepost is deur 'n ou daar uit die Kalahari uit, wat nou weer vreeslik te kere gegaan het oor hierdie nuwe betaalwyse wat die Reservebank maandag gelanseer het. Nou ek het al 'n briekmerk gemaak oor die digitale geld en sulke goeders, maar ek wil net weer sê, hulle bring dit nou in verband dat die lanseer van die projek het ooreengestem met Malema se shutdown dag, en dan vleg hulle 'n moerse klomp konspirasies daarin en so voort. My besigheidswêreld, my besigheidslewe is baie nou gekoppel
met die Reservebank en die nasionale betalingssysteem, NPS, National Payment System. Hulle werk al aan hierdie ding wat die Reservebank nou gelanseer het vir amper 4 jaar. En Suid-Afrika se finansiële stelsel, die sagte ware wat gebruik word, is redelik oud. Oud, maar solid en stabiel. Die probleem is daai sagte ware kan nie met die moderne vereistes van die moderne samelewing regtig funksioneer nie. 'n simpel eenvoudige voorbeeld is, kyk maar as jy op jou bankstaat kyk en daar's 'n debietorder wat teen jou afgegaan het. Daar's net 8 karakters wat vir jou 'n aanduiding gee wie daai debietorder getrek. En as jy nou met 2 of 3 besige instansies deel waarin daar 3 debietorders by jou getrek word en daai 3 instansies toevallig maak van 'n ou soos ek se dienste gebruik, dan kry jy dieselfde beskrywing op jou bankstaat. En jy kry daar's 8 alfabet karakters plek voor, en dan is daar so 'n helse onleesbare klomp ander gebrabbel agter die ding aan. En dit word bepaal deur die sagte ware wat gebruik word in die nasionale betalingssysteem. Ek kan nie een karakter bysit of wegvat nie, niks. So daar's geen flexibility nie. En die banke is wêreldwyd besig om oor te skuif na 'n nuwe, hulle noem dit rails toe, en dis die ISO rails. En in Suid-Afrika is daar weer sekere transaksies wat al klaar oorgeskuif is daarheen, wat jy nie eers agtergekom het is oorskuif nie. Maar hierdie ding wat gedoen is maandag, is op die nuwe stelsel. En die doel agter daai betaalwyse, daar's 'n paar dinge, en nou moet jy verstaan. Jy kan nou met jou selfoon daai direkte betaling doen aan 'n persoon. Daar's vereistes hoor. Daai persoon waarheen jy dit stuur met jou banking app, moet 'n smartphone hê en hy moet sy bank se app op daai foon hê, want jou app praat met sy app. Dis die eerste ding. So dis nie 'n een of ander obskure, donker, duister ding nie. Dis wat dit is. En dis glad nie CBDC's nie hoor. Glad nie. Dis 'n transaksie. Wat die doel van hierdie transaksiemetode is om, een van die goed is, almal van julle het al die ervaring gehad dat jy stuur van jou FNB bankrekening af geld vir jou ma wat in die Kaap bly en sy is by Absa of by Capitec of by Standard Bank. Die oomblik wat jy daai knoppie by jou druk op jou bank, internetbanking of op jou bank app, tjoep, dan is daai R500 dadelik weg uit jou rekening uit. Dis gone. Maar in praktyk, afhangende van die tyd op die dag of die tyd van die dag waarop jy dit gedoen het, as jy dit voor 3 uur in die middag gedoen het, dan is die kans goed dat sy dit môre daar sal in haar bankrekening hê. As jy dit na 3 uur gedoen het, is die kans baie goed dat sy dit eers oormôre gaan kry. Almal van julle het dit al ervaar. En dit is onaanvaarbaar geraak in die moderne tyd. Want waarom moet daar 24 uur tot 72 uur lag wees vandat die geld by jou weggevat is, voordat dit by jou ma wys? En hierdie nuwe stelsels gaan dit verander. Die oomblik wat jy daai send druk by jou, dan piep haar foon en haar app en sê hier die geld is hier en jy tel dit op. En onthou, daai geld is in haar bankrekening. Dis die ding. Die ander ding wat dit voor gedoen is om in te skakel by 'n wêreldwye beweging van oorgrens transaksies tussen privaat mense. Hulle noem dit remissies. Jy trek arbeider wat in Suid-Afrika werk, maar hy bly in Malawi. En nou kry hy sy salaris hier, en wil hy van daai geld vir sy vrou in Malawi stuur. Dis 'n helse proses vir hulle om dit te kan doen, en is omslagtig en duur. Hierdie nuwe stelsel
gaan hy dit met daai app doen en onmiddellik het sy die geld by haar kant. So, moenie jou kop laat oploop sit met hierdie stront van Malema het saamgewerk met die wêreld of WEF en die globalists en alles en hierdie is nou die voorloper van digitale bankgeld en al daai goed. Dit is nie wat dit is nie. Los dit nou maar daar, maar ek moes net daaroor praat. Kom ons nou net, hierdie is vir baie seker ou nuus, maar ek het dit raak geloop en ek moet dit noem. This con man is swindling desperate South Africans. He will soon swindle you to attack your own government and destroy your own infrastructure. Are you going to be fooled? He is and will never be your friend. We will solve our own problems. En dis hierdie KW Miller. Nou julle weet van die ou, en hy is baie bekkig en so, en daar is baie sterk aanduidings dat hy vir die CIA werk. En hulle probeer hier by ons, hoor wat ek vir julle sê, hulle probeer, die Amerikaners wil hier by ons, onrus stook, hulle is besig met 'n regime change plan. My groot vraag is nog net die hele tyd, wie gaan die ander regime wees? Want dit kan nie die DA wees nie, want die DA het 'n wit leier. So, either gaan een van twee goed gebeur, hulle gaan iemand anders selekteer, of die DA gaan 'n swart leier kry. Die dag as die DA 'n swart leier kry, jy weet, hierdie shit is op pad hoor. Dan is hier nog ietsie oor hom. KW Miller, the Eskom critic and wannabe US congressman of dubious corporate governance track record, court cases, SEC rulings. Registered vendor for the US State Department, USAID, and UN is selling what SA wants, an external savior and hopium. Beware, problem, reaction, solution. Daar het julle dit, State Department, USAID. Welbekende strukture van die Amerikaners om revolusies in lande te ontketen. En dan kom ons nou by hierdie wat ons van kennis moet neem, wat my eintlik laat lag het. Joe Biden se operasie Boomerang werk baie goed hoor. Chinese firms fill the gaps in the Russian market left by Western brands. Russo-Chinese economic cooperation has been growing rapidly in the recent months and has good prospects for further expansion. Russia's ambassador to Beijing said in an interview on China Central Television. According to the envoy, Chinese companies are actively filling the gaps in the Russian market left after the departure of Western companies. Jy kan maar stop en verder lees as jy wil. Kom maar net terug na die ou ding toe. Die Amerikaners het 'n groot doodse vrees gehad dat China en Rusland nader aan mekaar sou beweeg. En met Joe se operasie Boomerang het hulle dit reg gekry. Hulle het dit self gebou en aan mekaar gesit. En dan kom ons by Libya en dit is waarom dat dit die herdenking is van daai Libiese gemors. On this day, 2003, Gaddafi agreed to halt Libya's defense missile program and thus become completely disarmed. In 2011, USA and NATO attacked a country with no missiles to defend itself and turned it from the best country in Africa to one of the worst in terms of quality of life. Dink daaroor. En die bliksems pomp die Libiese olie laat dit bars. Die chaos kan net nie onderdruk word in Libië nie. Hierdie Amerikaners is vuil goed. Hier is 'n bietjie trivia. Before Gaddafi was murdered, a percentage of the country's oil sales were credited directly to all Libyan citizens' bank accounts, and gas was 14 cents a litre. Dis petrol, 14 cent a litre. Not only that, but due to the country's vast reservoirs of oil, the Libyan government paid for 50% of vehicles purchased by citizens. And education and medical treatments were 100% free. So as jy daar ingestap het by die BMW garage en jy koop jou
BMW X5, dan betaal die staat die helfte van dit. Of jy is nou minder gegoede en jy gaan koop jou Toyota bakkie, dan betaal die staat die helfte van. En dis vir die Amerikaners vernietigheid oor. Dink daaroor. En dan hierdie is nou maar net ietsie om jou oor verder te laat dink. Libya with Gaddafi, kyk hoe lyk daai Libya. En dan hieronder, Libya with American democracy. Dit is wat die Weste doen. Dit is wat die Weste doen. En dan hierdie. Gaddafi had projects to end the poverty of all of Africa. For this, he accumulated 143 tons of gold. En wie sit nou daar op daai goud? Kyk wie sit op daai goud. Leaked Hillary Clinton emails revealed NATO killed Gaddafi to stop the formation of the United States of Africa. Ja, en ons weet dit baie goed. Dit is absoluut. Ek kan nie verstaan dat daar nog westerlinge is. Nie westerlinge, mense hier in Suid-Afrika, blanke mense in Suid-Afrika, wat nog dink die United States is so great. Dis die United Snakes of America. En dan hierdie spotprent sê alles oor hierdie Oekraïne krisis. Kyk daar. Die Amerikaanse hand wat die Europese lemoen uitpers. Elke druppel uit hom uit. Nou hierdie is nou maar iets net om jou sleg te laat slaap. Kyk hierdie rille. Hierdie slang wat hierdie ou daar naby Katoe gekry het. Hy reken, ek het in my lewe nog nie so iets gesien nie. Kyk hoe lank en breed is dit. Dit is 'n helse pofadder daai. Kyk, is nou tragies dat hy die ding doodgemaak het, maar goeie genaam moerse slag. En dan kom ons by 'n bietjie wetenskap. The latest great achievement of Chinese scientists, China's new deep-sea manned submersible Fendushi, or Striver, descended 10,909 meters today in the Pacific, reaching the bottom of the Mariana Trench. Jesse manne, 10.000, amper 11.000 meter diep. Dis 11 kilometer diep onder die see in. Dis amazing. So graag wil weet wat die hel het hulle als daar gesien. En dan kom ons by hierdie rassistiese tweet wat gemaak is deur hierdie IQ70. How was the quality of life for black people? En dit was in 'n thread waar dit gegaan het oor apartheid. En dan antwoord hierdie swarte, Kagiso Monyadiwa. They had jobs, they were able to feed their families, they were not expected to survive through grants. Lagondi, 350 rand. 6. En ek sou dink dit is 'n doodskwit daai. En dan kom ons by hierdie, en ek het al oor dit gepraat en so, maar hier is nou maar net 'n reminder. Top US general visit troops in Syria. US troops occupying the petroleum-rich region of northern Syria have gotten a surprise visit from America's top-ranking general and vote of confidence that their illegal deployment is essential to keep Americans safe. Let wel, illegal deployment. Chairman of the Joint Chiefs of Staff, Mark Milley, made an unannounced stop at the US base in Syria on Saturday to review defenses against militant attacks and evaluate efforts to prevent a re-emergence by the Islamic State, formerly ISIL terrorist group. After the visit, he told reporters traveling with him that US troops and their local allies are progressing and ensuring that IS won't rise again. Wat louter is stront is, want ons weet mos nou, hulle bewapen en befonds al die terroriste bewegings daar. Maar soos ek in een van my ander Skidmarks gesê, dit wat in die Midde-Ooste besig is om te gebeur, die Amerikaners beter kennis neem daarvan en hulle basis oppak en hulle kiet vat en huis toe gaan. Voor hulle ook daar uitvlug soos het Afghanistan het en alles moet los. Want daai basis in Sirya is omsingel deur Arabiere. Turkye bo
Irak laans hulle, Sirya hierdie kant, Iran hier onder. Daai ouens gaan in die moeilikheid beland daar. En dan laat ons nou stories van daar so groente skaars is in Engeland. The BBC are reporting that shortages of fruit and veg are due to bad weather in southern Europe. To help you, here is a map of the affected areas. The key, die rooi, shortages due to bad weather in southern Europe. En die blou, no shortages due to bad weather in southern Europe. En kyk daar, die enigste land wat rooi is Engeland. En daar is definitief seker 'n verband tussen die oorlog wat hulle daar in Engeland teen die boere voer. En dan kry ons nou hierdie artikeltjie wat sê, the Dutch government is threatening to buy up and close down 3,000 farms that do not meet EU nitrogen requirements. Locals support farmers by setting up food cooperatives and farmers markets instead of buying food directly from supermarkets. 'n Baie goeie plan, 'n slim plan en iets wat in Suid-Afrika gedoen moet word. Ons moet dit werklik doen in Suid-Afrika. Nie net sien nie, ons moet dit doen. En ek weet daar is al plekke waar dit doen. Die publiek, die Suid-Afrikaanse publiek, en ek bedoel eintlik die blanke bevolking, moet kennis neem hiervan en begin om hulle gemaksigtigheid om by hoelies in te draf. Klim in jou kar en ry daai 4 km of 3 km na daai farmersmarket toe en gaan koop direk by die boere. En dan is daar hierdie artikel, empty supermarket shelves in the UK, the former British Empire that ruled the world is experiencing a rapid decline. People are blaming Brexit or bad weather, but it's really about financial capitalism and new liberalism. No manufacturing and no agriculture. Kyk hoe lyk die rakke in Engeland. En dan kom ons by hierdie stukkie, en dit is nou die Amerikaners, ek sê weer 'n keer, dit is my persoonlike opinie, dat die Amerikaners is baie naby aan 'n burgeroorlog. Nou sê hierdie kommentator, as rare as a unicorn is the American Democratic politician speaking the truth about the Ukrainian crisis. Jeff Young, running for elections for governor of Kentucky, says the electorate is speaking with his state are all sick of seeing their tax dollars go to Kiev's regime. However, intellectually bankrupt US politicians are too separated from reality to see that they are threatening humanity with a possible nuclear war. I think most of them are severely deluded about reality by decades of anti-Russian propaganda in our mainstream media. For decades, Washington's biggest nightmare has been that Germany and Russia would ally, have their economies complement each other, and make the US irrelevant. That is why the US bombed the Nord Stream, to make Germany, the largest economy in Europe, totally dependent on Washington. Iets om oor te dink. Dit is wat daar gebeur. Die Europeërs het nog nie besef dat die Amerikaners basies net daarop uit was om Europa se ekonomie en industrie te vernieboes nie. Dit is eintlik al wat hulle gedoen het. En daai Ursula van der Crazy en daai mal goed daar in Brussels het saamgespeel om hulle self te vernietig. Joe Biden se operasie Boomerang. En dan kom ons by hierdie WEF stories. Nou, hierdie Yuval Noah Harari. Jessem, dis die duiwelse kleintjie daai hoor. The era of free will is over. Dan sê Eva Vlaanderingbroek, no, it is not. Our free will, our ability to choose has been given to us by God. Therefore, it can never be over. That's why you have the freedom to choose not to follow him. And that is exactly what these types of false prophets are hoping you'll do. So you'll follow them instead. Groot woorde, groot waarheid. En ek het nou vanaand vir julle 2 warafaks hoor. Kyk hierdie warafak. Uit Amerika uit. The IRS is developing new Biden-backed algorithm
that'll see more white and Asian people targeted for tax audits to boost racial equality. Kan jy dit oorvertel? En, asof dit nie erg genoeg is nie, kyk na hierdie ene. Hierdie ou het 'n tweet gemaak, waar hy gesê het, if blacks are so smart, then why is Asian so ahead of everyone else, while Africa is at the bottom? No offense, but this dude did not invent the cell phone. Dit was 'n tweet wat daar gewees het, waar 'n ou gereken het, was 'n swart ou wat selfone ontwikkel het. En dit was hierdie artikel, Black women are the most educated group in the US. Wel, ek lag maar daaroor. In elk geval, gee my 'n like en 'n subscribe en deel die ding. Baie dankie vir julle ondersteuning.